Goeiedag en hartelijk welkom hier by ons woensdag oordenking. Is vir ons lekker dat jy saam met ons kuier op hierdie platform ook. En ons is besig om onsself te voor te berei vir Kersfees weer. En dit is daai tyd van die jaar ook. En deel van die groter kerkprentjie vier ons Advent. Ons berei ons hart, ons gees voor net, sodat Christus weer gebore kan word in ons lewens ook. Dat ons weer nuwe lewe in ons eie lewens ook kan sien. So ons kyk in vier weke na vier verskillende temas van Advent. Na hoop, vreugde, vrede en liefde. En dat het ons sal help om werklik weer die geboorte van Christus te kan vier en te verstaan waar het gaan. Hierdie week praat ons spesifiek oor hoop. En ek dink in 'n hopelose wêreld waar daar soveel hoop gesteel word, is dit moeilik om hoop te kry in hierdie lewe. Ek meen, in vandagse tyd lewe ons in 'n baie interessante tyd en 'n tyd soos geen ander van tevore nie, want vandagse tyd is die internet letterlik op ons vingerpunte. Deur 'n rekenaar of deur 'n selfoon kan ons nuus en berigte en sosiale media en ander mense se lewens sien, ervaar, beleef en lees wat aangaan rondom ons. En iets wat nog ons gebeur in hierdie lewe is, die lewe is nog ons vol slegte nuus, vol hopeloosheid, vol stories wat hoop nog ons maklik kan breek. En ek dink baie keer, ons is so baie op ons selfone en so baie in die nuus en so baie besig met hierdie goed. En hoe meer ons onsself vul met baie keer van die goed, hoe baie keer kan hoop gesteel word van ons af en hoop kan gevat word van ons af. En dan, ek dink wanneer ons hierdie slegte nuus hoor, het dit 'n effek op ons en dan kom 'n klomp stemme in ons hart en gedagtes op en ons gees miskien op oor, maar waar is God en hoekom doen die Here niks nie en maar hy is mos die God van hoop en waar is die hoop? Hoe lyk die hoop? Nou ek dink dit is iets wat so relevant is in soveel mense se lewens ook en ek dink so baie keer kan hoop so maklik gesteel word. Maar Paulus kom in Romeine 12 spesifiek en hy kom gee ons 'n paar riglyne. En miskien kan 'n paar van hierdie riglyne ons help om nuwe hoop te kry te midde van ons omstandighede, te midde van wat in die wêreld aangaan, dat ons altyd hoopvol sal bly. Kom ons lees saam vanaf vers 9 tot en met 21. Hy sê die liefde moet opreg wees. Verafskiet wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike, broederlike liefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig, dien die Here, verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed, help met medegelowiges in hulle nood en lê julle toe om op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eengesind onder mekaar, moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eie wys wees nie, moenie kwaad met kwaad vergeld nie, wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, soos ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self raak neem nie, geliefdes, laat dit oorstaan aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet, en as hy dors is, gee hom iets om te drink, want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Moenie jou deur die kwaad laat oorwin nie, maar wen die kwaad deur die goeie. Ek dink vandag se gedeelte help ons eintlik so om te besef, want Paulus beskryf 'n klomp goed, wat ek dink baie keer hoop kan steel, en dan sê maar, wanneer ons in dit ingaan, kom ons gaan in met 'n ander hart. En kom ons hou vas aan 'n hoop, soos ons maandag gesels het oor dat Christus is die bron van hoop. Ek en jy moet elke dag ons dag begin en eindig voel ek by Jesus Christus, in gebed, in sy teenwoordigheid en vashou met alles wat ons kan aan die bron van hoop, want hy alleenlik is een wat vir ons hoop kan gee in hierdie hopelose wêreld. En dis hoekom ek dink hy sê hierso, verbly julle in die hoop, hou vas, wees in daai hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Hy sê, deur hierdie tye, wanneer daar soveel goed rondom ons aangaan, wat nie lekker is nie, hou vas, en laat ons onsself verheug in dit, want dit is wat hoop, hoop bring 'n vreugde in ons, te midde van ons omstandighede, al lyk dinge nie reg nie, mag jy weet, dat hoop wat God bring is groter en verder as hierdie aarde, ek lees iets hier so, hy sê, hoop het 'n dieper vaste wete, dat God omgee, en dit verander alles, dit het 'n dieper vaste wete dat God omgee. Ek hoop en weet, God gee om vir my. God gaan sorg en dit verander alles waar ek myself vind. Mag jy vandag weer hoop vind, te midde van wat jy hoor en sien om jou. En mag jy weet, ons hoop rus nie in hierdie wêreld nie. Kom ons bid. Jesus, ons sê vir jy dankie vandag, Here, dat te midde van ons omstandighede en die goed wat ons hoor en sien in hierdie wêreld, dat ons okay kan wees. Dat ons hoop op u kan plaas en weet, Here, u sal ons deurdra elk liewe tree van die pad. Ek bid vir elke persoon vandag wat miskien slegte nuus ontvang het of hopeloos voel.
dat die hulle hoop sal kom herstel, dat elke persoon in hoop sal functioneer. Die hoop is U, Heer, dat ons in U sal functioneer en aan U sal vashou. Ek sê vir U dankie, dankie, dankie vir U goedheid en guns in ons lewe, Here, want sonder U sal ons verlore wees. Ons bid en vra dit alleenlik in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy vandag saam gekuier het en ek hoop regtig dat jou woensdag goed is verder. Môre kuier ons verder. Mooi bly.